Hallo vrienden, het is vandaag donderdag, die 20ste augustus. Ek hoop het is vir julle regtig 'n wonderlike dag, vrienden. Vandaag lyk vir my die sonnetjie kom om weer so'n bietjie uit na dat so'n bietjie triestig was, né. Vrienden, ek wil met jou, jy het Psalm 18 net aangaan wat David kom sê, en dit is weer 'n geloofsbelijdenis wat David kom sê, elkeen wat by God skuiling soek, beskerm my. Lieve vrienden, wanneer ek en jy gaan skuiling soek, wat beteken dit? Dan beteken dit, ons is bang. Dit beteken, as David sê, elkeen wat by hom gaan skuiling soek, en onthou dat David sê nie, hierdie goeie terwyl het met hom goed gaan, en hy lekker daar in die paleis sit, lekker hom uitrek nie, liewe vriende, of sommer daar oor die vlakte sit nie. Nee, dit gaan sleg met David. Hy bevrees vir sy lewe, hy vlug voor Saul uit, liewe vriende, die vyande soek sy dood. Daar, en as hy dit kom sê, dan kan ek hier maar luister, hy sê, elkeen wat by God skuiling soek, beskerm hy. Jou met jou financieel sleg gaan, liewe vriende, of het met jou gezondheidsgewys sleg gaan, of waar ook al, as jy by die Here skuiling soek, beskerm hy jou, hy maak jou toe van bo en van onder en van weerskant af, trek hy laar rondom jou, liewe vriende, en stap hy saam met dit waar jy gaan, hy beskerm jou, hy is by jou, jy kan met hom praat, kom sê David, vir ons is nie ongelooflik nie, liewe vriende, waar jy ook al nou is, weet die Here beskerm jou, weet in Godse hande, is jy veilig, liewe vriende, dit kan ons getuig die hele lewe deur, en baie van julle kan het getuig, waarlik, wie anders as die Here is God, want as, daar terwyl hy daar sit, en dit beleef, dat hy by God skuil, en dat God, liewe vriende, hom beskerm, daar waar ek en jy, deur wat sy krisis gaan, nie achterkom, maar God was toe al die tyd by jou, kan jy net saam met David sê, waarlik, wie anders as die Here is God, ja, wie anders as ons God, is een rots, dit kan ook, dit is ook jou en my belydenis, vriende. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, dan is ons hier so by Spreuke. En is interessant wat ek na Spreuke, nie interessant wat die Spreuke dacht, om ons dat hy gebruik die vrou baie keer oor wysheid, en praat hy oor die vrou wat die wysheid het, en dan kom hy weer aan die keer en gebruik die vrou as een teken van dwaasheid, nee, lieve vriende, so, dit is nou wat die Spreuke dacht, ek kon net sowel een man gewees dat hy gebruik het, een man wat dwaas is en een man wat wys is, nee. Maar nou, dis het vir my interessant as julle nou daarna kyk, en dan kom sê hy hier in vers 13, dwaasheid, luister die taal vriende, dwaasheid is soos een vrou, wat lyk rigtig bly klets, bly klets, starig van begrip is bietjie dom, en sonder kennis van sake, sy sit by haar voordeur, haar stoel staan op die hoogste plek in die stad, en sy roep na die wat verby kom, sy sê, draai af hier na toe, allemaal wat nog onervare is, kom hier so na my toe, sê sy, sy sê vir die wat kennis kort kom, kom sê sy, nou kan my kast daar, kom sê sy, gesteelde water is goed, as jy bykie bedrog pleeg by die werk, as jy so bykie steel daar, wat ook al, man, as jy sê, moet nie worry nie, gesteelde water is goed, as jy bykie by jou biervrou keier, of jy doen bykie, man, dit is soet, dit is lekker, man, kom sê hierdie vrou, hierdie dwaase vrou, man, en hoe sê, sonder kennis van sake, sy lyk rigtig en klets, sonder begrip, sonder kennis van sake, sy sal vir jou nie goed sê, sy sal vir jou, ek gaan hy anders sê, kos wat stilletjies geëet word, sê die vrou, is lekker, man, die verkeerde goed, kom sê sy vir jou en vir my, dis lekker, die wat na haar luister, kom sê die Spreuke digter, die wat na haar luister, wat na hierdie stem luister, om verkeerde goed te doen, die wat stem wat luister, om sê, jy moet 'n bietjie bedrog pleeg, of jy kan maar 'n bietjie gaan keier, waar jy nie moet keier nie, of jy kan maar 'n bietjie wat ook al, hy sê, die wat na haar luister, besef nie dat die dood self daar wacht nie, dat die wat hulle deur haar laat nooit laat diep in die doderyk is, en dit is so lief, vriende, as ons die verkeerde pad loop, dan is ons al ver, en dan gaan hy na 10 toe, en dan kom sy so in vers 2, goed wat deur onrecht bekom is, bring geen voordeel nie, om te lewe volgens die wil van God, red een mens van die dood. Vriende, ek denk die voorbeelde is legio, goed wat deur onrecht bekom word, liewe vriende, as jy steel, en jy lieg, en jy bedrieg, en jy korrup, en dit bring geen voordeel, jy weet julle vriende, daai ouwens en vrouwens moet die heel tyd achter hulle kyk, die mense onder hulle het geen respect vir hulle, mense, maar baie keer sê mense nie iets nie, hulle skit maar net hulle kop en hulle gaan, weet jy vriende, as jy jou respect en jou integriteit in die lewe verloor het, by mense verloor, is eindelijk niks oor, as jy jou naam verloor het, is eindelijk niks oor, jy kan nie maar wie wees, jy kan nie hoe grand wees, en hoe imposant wees, vriende, is eindelijk niks oor,
Jy's eintlik maar 'n soos die Engelse sê 'n sorry case, né? Nee. Dit is wat hy hierso sê. Hy sê goed wat deur onreg bekom is, bring geen voordeel nie. Dis net jy kan dink is 'n voordeel, daar kom nie geen voordele nie. En dan sê hy om te lewe volgens die wil van God redde mens van die dood. Kom ons staan net gou so 'n bietjie stil. Om te lewe volgens die wil van God. Wat beteken dit om te lewe volgens die wil van God? Veel liewe vriende, om te lewe volgens die wil van God begin, soos ons net gesê het, wysheid begin met die dien van die Here. Dit beteken vriende dat ek en jy by God moet gaan by God moet gaan stil word. Dit beteken liewe vriende dat ons vir God moet gaan vra, Here, help U vir ons in ons besluite. Here, help vir ons wat ons nou moet doen en net te moet doen. En Here, help vir ons met die beroep wat ons moet kies, die lewenswaad wat ons moet kies. Die as ons moet emigreer, moet ons emigreer. Here, help ons daarmee. Moet ons dit doen. Here, moet ons betrokke raak by hierdie organisasie of by daardie organisasie. Liewe vriend, dit is om volgens die wil van die Here te lewe. Dit beteken dat ons prakties vir God op 'n gereelde grondslag gaan vra, Here, hier is my lewe. Here, hier is besluite wat ek moet neem. Here, help my asseblief daar. O Heilige Gees, help my. Ons gaan na die woord toe. Ons skryf ons 'n wise council van mense so 3-4 wat ingeplak is by die Here en ons sê vir hulle, dit is die besluit wat ons moet neem. Wil julle nie vir my bid nie asseblief? Hoekom? Want ons wil graag lewe volgens God se wil. En dan kom die Heilige Gees, vriende, en hy kom wys hy vir ons God se wil. Vriende, hy sal altyd vir julle kom wys wat is God se wil as julle vir hom kom vra om te lewe volgens die wil van God. Red 'n mens van die dood. Red 'n mens, liewe vriende, om die verkeerde besluite te neem. Red 'n mens, liewe vriende, om miskien op 'n pad te gaan wat ek en jy glad nie moet gaan nie. Red ons daarvan om in 'n verkeerde huwelik in te stap, liewe vriende, want dis so goed soos die dood. Dit help ons, liewe vriende, om by die werksplek wanneer daar 'n aanbod op jou pad kom wat jy eintlik weet, dit is nie 'n goeie aanbod hierdie wat ek nou hier vat nie, want dit gaan beteken dat ek my integriteit moet opoffer wat jou na die dood lei. Dan weet jy, dit is nie die wil van die Here. Om te lewe volgens die wil van die Here red 'n mens van die dood. Vriende, om die wil van God te doen, om werklik saam met die Here te leef, by hom te leef, hom te vra vir jou wise counsel van vriende wat kinders van die Here is te vra, om die woord te bestudeer, hoe meer ek en jy dit doen, hoe meer en hoe meer, liewe vriende, begin ek en jy 'n fyn aanvoeling ontwikkel, begin ek en jy insig ontwikkel, begin ons, liewe vriende, onderskeidingsvermoë ervaar, liewe vriende, sodat ons nie by die dood uitkom nie, sodat ons nie by 'n situasie uitkom wat ons kompromiteer nie, né? Om te lewe volgens die wil van God red 'n mens van die dood. Vriende, mag julle in hierdie week wat kom volgens die wil van God lewe. In die besluite wat jy moet neem, in die kleinste besluite. Vriende, geraadpleeg God. Hy gaan jou vrede gee. Paulus sê dit so mooi, sê in Filippense 4, vrede wat alle menslike verstand te bowe gaan, sal oor julle gedagtes die wag hou en oor julle hart, julle emosies in Christus Jesus. Vriende, mag julle dit so vandag ervaar. Here, wees so met ons vandag. Luister so vir ons. Help ons dat ons net U wil soek. Here, want dit red ons van die dood, dit red ons van verkeerde besluite. Vriende, mag hierdie God, ons Vader, wat vir julle oneindig lief is, vandag by julle wees. Mag Jesus Christus, wat vir jou gesterf het aan die kruis en jou oneindig lief het, vandag by jou wees. En mag God die Heilige Gees by jou wees en jou wys, wat is God se wil om jou te red van situasies wat doodsituasies is, wat verkeerde situasies is, vriende. Amen.